Vleis en Supermark bied iets vir almal vir elke geleentheid. Koop online en besoek ons maandag tot saterdag van 5 tot 7. Nou, ek het reeds genoem die wyn in my kombuis is die algehele wenner van die terroir toekennings en is wel bekend by meeste wynkenners. Nou, Alto Cabernet Sauvignon 2018 is 'n helder rooi wyn met ryk en diep kleur, met smake van swart bessie, kersies en pruime, 'n goeie kombinasie van donker en rooi vrugtegere. Nou, die elegante wyn vereis beslis rooi vleisgeregte en ek maak beesfilet medaljes met soetpatat-puree en asperges wat die groentespasie vol met 'n heerlike groenpeperkorrelsous. Nou, Uitkyk Vleis en Supermark het topgehalte vleis vir my voorberei. Nou, jy kan die heel stuk wat ek hier in my hand het, beesfilet net so koop en self dan in individuele porsies sny. Of in my geval het ek dan nou reeds die medaljes wel hulle het dit vir my voorberei, maar dit is klaar netjies en pragtig mooi verpak. Nou die vleisnitte, of die vleisnit spesifiek moet glad nie oorgaar gemaak word nie. En nou, ek verkies dan nou ook net sout, peper, suurlemoensap en olyf olie as die geermiddels daarvan. Nou die saus wat ek later ook gaan maak verskaf dan nou vir my daai ekstra geur en omdat die snit geen vet bevat nie, is die saus nou maar my voorkeur met die opdiening daarvan. Nou jy weet hoe al om vleis gaar te maak, ek is seker daarvan. My enigste wenk daar rondom is, jy kan vooraf, soos wat ek nou reeds hier gedoen het, die sout en die peper en die olyfolie en jy kan so daai tisseltjie suurlemoensap net so oorsit en dan om so lekker meng dat as jy hom nou hier op die plaat sit, dan is dit nie verskriklik olie wat spat wêreldvol en alles wat vuil is nie. So al wat jy dan doen is jy braai hom vir so 4 tot 5 minute aan elke kant. Nou die asperges het ek net so rou in die pan gesit en ek braai hom net met bietjie botter, sout en peper en dan so titsokkie suurlemoensap op. Of jy kan hom natuurlik blancheer. Die soetpatat-puree is nog een van my gunstelinge as 'n stysel as dit by enige vleis kom. Nou hy word op dieselfde konsep gemaak as kapok aartappels en al wat dan nou hier ingaan of ek het dit al reeds gemaak, dit net baie makliker is room, botter, heuning en dan so klein titsokkie neutmeskaap. Nou dit moet so bietjie meer 'n los en 'n loperige en 'n gladde tekstuur hê. Nou ek het dan 'n heerlike sous wat hierso so lank gereed staan wat ek later gaan maak as ek terug is. Ek maak so lank vir jou die vleis gaar. Die Alto Cabernet Sauvignon is 'n heerlike wyn vir elke dag geniet. Ons maak veral lekker saam met volstruis, bees of lamsvleis en selfs geelstert of tuna. Nou die vleis is gaar en op die oomblik rus dit hier so langs my in die kombuis en dan die soetpatat-puree staan ook gereed hier agter in die mikrogolf. Later maak ek dit net warm vir die opdiening. Nou die laaste twee elemente wat op die vleis moet kom en ek het dit reeds in die oond gehad. Ek het dit net tot goudbruin gerooster is die wit eie en dan het ek so rooi ei ook en dan natuurlik hierdie mini vinkelbolle. Nou al wat ek daarop gesit het is olyfolie, sout en peper en dan net gerooster het. Hy kan dalk nog 'n klein bietjie ingaan so ek mag hom dalk later terugsit. Nou die sous groenpeperkorrelsous. Nou die groenpeperkorrels is 'n effense onderryp weergawe van die swart peperkorrel en dit bied 'n sagter maar meer komplekse en vars geur. Nou dit kom in so 'n botteltjie en dit word dan gepekel. So terwyl ek die sous maak, vertel ek jou sommer oor al hierdie bestanddele wat hier is. So wat ek gedoen het is ek het botter gevat en dan het ek dit in die pan gesit en dan daai peperkorreltjies net om jou gou-gou te wys, hy lyk so. Hy het net so die groen, hy's so mooi rond en hy's so bietjie sag van tekstuur, dan gooi ek hom in die pan en dan al wat ek nou gedoen het, ek het 'n vurk gevat en hom net so klein bietjie terwyl die botter verbrein, het ek hom so bietjie stikkend gesteek net dat die geure lekker uitkom en met die botter meng. Dan volgende wat ek doen, en weet jy wat soek ek? Ek soek een van daai, jy kry seker oulike goedjies wat so dit aftrek. Want jy moet nou nie hierdie stokkie binne in die botter kry nie, jy moet nou net eintlik die blaartjies moet jy dan nou hier ingooi en dit is dan nou vars timieblare wat ek daar ingooi. Dit kan jy dan nou net lekker meng. Jy kan sien my pan is hier aan, ek kan hom dalk bietjie afsit. En dan het ek van my man se eintlik moet jy konjak gebeur, maar ek het brandewyn. So dit gooi ek dan nou net 'n bietjie in. Dit so vir daai ekstra lekker geur. En dan nou hierdie is room.
wat ek ook net so gaan insit. En dan gaan nou alles insit. Jy kan hom nou net so lekker laat kook en laaste is dan nou natuurlik die Dijon mosterd. Nou die rede vir die brandewijn en die Dijon mosterd is dit rond die geurprofiel van die saus perfek af en balanseer die peperkorrels se smaak wat uit die potjie kom. Nou laaste kan jy dan nou net gekapte petersilie byvoeg en al wat oorbly is opdiening. Later as ek terug is, maak ek die bord vir ons mooi. Uitkyk Vleis en Supermark bied iets vir almal vir elke geleentheid. Koop online en besoek ons maandag tot saterdag van 5 tot 7. Die Alto Cabernet Sauvignon is 'n heerlike wijn vir elke dag geniet. Ons maak vir al lekker saam met volstruis, bees of lamsvleis en selfs geelstert of tuna. Nou, ek het reeds begin om my kosprentjies hier op die bord te begin en ek het nou al gespeel die manier om, daai manier om, is altyd my uitdaging hier so paar minute voordat ek hier op moet gaan. Nou, is saus in die lepel op die bord, dan wat ek nou gaan doen, eerste stap. So, ek gooi so lepelkie van die saus net hier onder. Dan kan jy nou of nou jou soetpatat sommer so met 'n eetlepel inskep, as jy nou wil fancy wees. Dan het ek 'n spuitsak hierso. Dan gaan jy nou sommer so in die rondte so mooi ronde sirkeltjie en dan natuurlik is dit nou my asperges. Sit jy net so 'n paar van hulle bo op die bord en dan my vleisie op. Sien, dis hoekom ek gespeel het nou. Sak hierdie storie lekker uit mekaar. Dan volgende sit jy jou eie op. En net so klein rooi eitjie en dan heel laaste, net so vir die mooigheid, die blaartjie. Kyk, ons maak ons nou 'n mooi grand storie hierso. En hulle het my, ek seker hulle het my swart peper weggesteek. Maar daar is ons, hulle lag vir my daarbo, ek hoor hulle. Nou ek sê het gereeld, meeste van ons kan verseker lekker kos maak. Die geheim is eintlik maar net 'n lekker en 'n mooi eetbord wat jy met opdiening daarvan maak. Hoekom sal jy met goed genoeg tevrede wees? As daar beter opsies is. Meer akkuraat. Meer kleur. Meer groen. Lig die standaarde. Breek die reëls. En doen minder om meer gedoen te kry. IAK. Challenge the expected.